As jy hom vat, hou hom so vas. Nie dadelik daar nie, asseblief. Ek het jou gesê. Well done. Come on. Hush. Oh, cut it.
Mooi sessie. Goeiemôre almal. Ons het 'n lekker dag geskiet nou weer. Ons sal eers begin met die handwapens. Net om vir julle te gee daarso wie die beste gevorder het daar. Op die mans. Dit is net van derde om begin van eerste af. Derde. Okay, derde plek Dewald Forsie. Mans handwapen. Hy is ook vier by die huis. Ja. Tweede, Jaco Joubert. Eerste plek, Connie Vermaak. Wat het jy betaal, Connie? Nee, papa. In die dameskant het ons drie tweede plekke. Marlie Smit, Chantal Grobler en Annelies van Mieke. Hulle allemaal al drie keer langs mekaar staan, is allemaal spelen. Eerste plek, Marlies Vermaak. Ja, Marlies het ook saam met die mans uitgeskiet. Sy algeheel was sy vierde gewees, ja. Dankie, Jack. Ek sal in die gang gaan staan. Punt 2-2. Achter die bank kan we weer. Derde plek, Jaco Joubert. Tweede plek, Koenie Koetse. Eerste plek is nie voor die Vermaak nie. Buffel. Johan Rood. Johannes. En die wat nou Jim? Die dames, derde plek Sharon Steenekamp. Tweede plek Michelle Botha. Claudine, eerste plek Claudine. En dan sal deur die baanofficier vir my gegee ook en genoem die boggerop van die baan van die dag. Dis Connie Vermaak. En dan al gebeur. Die mans, derde plek GB Grobler. Tweede plek Jaco Joubert. Eerste plek Dewald Forsie. Na die dames. Na Grobler. Derde plek. Gerna. By dames, tweede plek Marlie Smit. En eerste plek by dames Sibyl Grobler. En dan junior seuns. Tweede plek Brandon Vermaak.
dinge skoon vir julle. Maklik klein dinge. Baas moet hulle sy nou kon kry. En die eerste plek Leo Luit. Junior dogters. Wat dit moet. Ja. Junior dogters Angelique Klingenberg. En dan die eerste plek Sibyl Grobler.